Okay, kom ons kyk na eers 1. Ons is besig met die hersiening, dankie. Tersius. Is op video vasgevang. Ons wil die grafiek gaan teken met daai inligting. So jy moet kan wiskunde lees wat hier aangaan. Wat gaan hier aan? Wat beteken f hakie 0 is gelyk aan 8? Hy afsit wat? As x gelyk is aan 0, dan kry jy die y-waarde gelyk aan 8. So met ander woorde, ek gaan hom maar teken. Ek weet nou nie hoe skeef hy gaan wees nie. Dis nie waar ek easy om dadelik net te begin teken nie. Kyk eers, y wat 8 is, gaan hy dan daar deursny. Wat is F4 en F1? Okay, want dis beter om te sê, as x1 is y0, dit beteken is 'n x-afsnit, maar ook as x4 is y0, x-afsnit, maar alles gelyk aan mekaar gestel, dis net anders gestel, so jy moet net leer om te lees. So by 1 en by 4, gaan hy deur die x-asse sny. Dan, die draaipunte. Het hy draaipunte by x wat 3 is, so dis somewhere hier by 3, maar waar, tot ek al gelees het. En dan, by 1, het hy ook 'n draaipunt. Maar hy is klaar by 1 'n x-afsnit. So hy bounce daar, het ek gehoor Brandon sê nou. Hy bounce daar, want hy is nie net 'n x-afsnit nie, hy is ook 'n draaipunt. So hy gaan daar bounce. Reg? Maar dan kom die inligting wat ek nou net gesê het, ek weet nie waar nie, nou wat ek weet waar. Die punt waar hy 'n draaipunt het by x gelyk aan 3, sy y-waarde is 8. So dis 'n baie pertinente puntjie daai. Dis 'n draaipunt by die punt 3 en 8. Maar as jy mens mooi kan sien 3, 8 is okay, jy hoef dit nie by te skryf nie. Ek stel voor so eerder 'n klomp koördinate by as dit nodig sou wees. Met ander woorde, hy moes gedaal het om daar te kan draai, weer te kan draai en terug. Reg, vir hoeveel punte was dit in 3 of 4? 3. Okay. Dan vraag 10.2, so die hele ding is vir agterste voorgedoen. Bewys nou vir my dat hierdie ding wat jy nou geteken het, se vergelyking kan gekry word met daai ding. Wat mag jy nie doen nie? Jy mag nie daai gebruik nie. Jy het baie mooi geluister. As hulle vir jou sê bewys dat 'n ding so lyk, mag jy niks van dit gebruik nie om dit te bewys nie. Hoe het jy vergelykings van derde graadse grafieke gekry? AX minus X7. Baie Sakrekenaar. Nee. Ja. Dis die enigste formule. Dis die enigste formule wat jy bygeleer het en eintlik kom hy van daai enetjie af wat vir die parabool is. As jy wat het? 2 x-afsnitte en 'n punt. Nou moet jy 3 x-afsnitte en 'n punt hê. Het jy 3 x-afsnitte? Ja. Jy het 2, maar juis een van hulle herhaal homself. Hy bons daar, ja. So met ander woorde, om in te vervang, en ek doen dit altyd in 2 stappe en jy mag dit alles in 1 stap gaan doen, dat ek die x-afsnitte gaan insit, naamlik min 1 2 keer. Ja. En dan die plus 4 wat dan nou? Min 4 moet wees. Nou kan jy in daai selfde stap al gegaan het, want nou wat kort jy? Hoeveel onbekendes is hier nou? Hoeveelste keer is dit wat juffrou dit nou al vir jou vra? Miljoenste keer. Daar's 1 onbekende en jy kry hom met behulp van wat se punt? Hoekom kan ek nie 0 en 8 gebruik? Want is vir my makliker. As ek 0 in die plek van x gaan invervang en 8 in die plek van y gaan invervang, wat gaan my a-waarde wees? Wat behoort my a-waarde te wees? Hulle het vir jou gegee, dit moet daarby uitkom. So as ek gaan uitmaal, min maal 'n min is 'n plus 1 maal 'n min 4 is min 4a. En dan gaan jy nie regtig kry vir die min 2 nie. Dit gaan oor het jy die regte tegniek daar gekry om daarby uit te kan kom. Want nou sien jy, aha, smiley face, dis reg. Mag jy nie op 'n stadium dink jy gesê het, maar ek weet die y-afsnit moet 8 wees nie? Ja. Dis bietjie moeilik want as jy nou dadelik kan sê dit is 8,
maar jy weet nie wat die ander twee nie. Sê nou maar jy het dadelik begin gesê, juffrou, ek weet dat dit ax vir die derde plus x kwadraat plus cx plus 8 was, want die afsnit is 8. Ek dink jy het 'n punt. Want jy het iets gewys wat jy moet weet. Hoor jy wat ek vir jou sê? Maar dit gaan outomaties hierso uitkom. Ek wil net vir jou sê, jy kan mos sien wat die afsnit is. Dis hoekom moet daai 8 wees. So maybe as jy lucky jy kry 1 punt, as jy daarom ten minste gesê het, ja, die afsnit is 8. Dis hoekom moet daai laaste dinge 8 wees. Okay. Maar die regte manier was, dan moet ons alles gaan invervang. X min 1, x min 1, x min 4. En as ek nou te lui is om alles uit te werk, dink ek nie jy het punte verloor nie. Wat moet die antwoord wees? Daai boonste antwoord. So jy moes op een of ander manier ingemaal het, daai min 2x plus 2 en daai x kwadraat min 5x plus 4 byvoorbeeld. En as ek regtig te lui om dit te gaan uitmaal, dink jy gaan my volpunte gekry. Ja. Dis nie waaroor die som gegaan het nie. Dit gaan oor, het ek die regte formule weet, weet ek om dit in te vervang, die ander punt in te kry. A was wel reg, in vervang, uitgemaal. Ok, kom ons glo jy het dit gedoen. Almal by. Goed. Ok. Vir watter waardes van f, ons gaan nog steeds aan by die ding, gaan. Vir watter waardes van x, Brandon, gaan hierdie ding konkaaf af wees. Die woord konkaaf af bewys iets van konkaaf af. Waaroor gaan dit? Mooi, almal van julle punte. Tweede afgeleide. Dit gaan oor tweede afgeleide. Nou hierdie grafiek wat ek en jy al geteken het, wat nou hier gestaan het, het so gelyk, nee. Hoekom? Want omdat daar 'n a is wat negatief is, moes hy eers dalend, stygend, dalend gewees het. Terwyl as daai 'n positief was, sou hy eers styg, daal, styg gewees het. So dis een van die goeters. Al het ons hom nie geteken nie, moes jy dit nou kon uitfigure. So, waar gaan sy konkaviteit verander? By sy buigpunt, by waar is dit? Presies in die middel van daai twee. Draaipunte, het ons die draaipunte? Ja. Ja, jy het hulle. So jy kon in hierdie som en dit uitgevee. Jy kon in hierdie som gesê, waar sit hy? Waar was dit? Hierdie was by 1, nê? Was nie by 1 nie? Draaipunt en die ander was by 3. So met ander woorde, die buigpunt sal jy kon uitfigure is by 2. En die y-waardes, omdat daai 0 was en 8 was, 2, 4. So jy het al volle punte gekry vir daai draaipunt of buigpunt. Ja, natuurlijk. Nee, maar as ek net vir jou gesê, nuwe vraag, hier is hy. Waar is hy konkaaf na bo? Gaan jy asseblief nie al die moeite doen om al twee die draaipunte te gaan uitwerk en die buigpunt uit te werk, terug te vervang, antwoord. Dis heeltemal te veel werk. Dis hoekom moet jy weet dat eintlik wat hulle hier soek is wat? Tweede afgeleide, maar om die tweede afgeleide uit te kom moet jy eers die eerste afgeleide kry. Wat was dit? Minus 6x kwadraat plus 24x minus 18 en hy help my niks nie. Ek soek die tweede afgeleide wat? Minus 12x. En dit moet gelyk wees aan? Hoekom gelyk aan 0? Want dis wat gebeur by die buigpunt. Op ander plekke gaan hy of positief of negatief wees en 'n dubbel afgeleide positief groter as 0 beteken hou die water in, so hy's konkaaf na bo. Negatief, gooi die water uit, konkaaf na onder. So as jy op enige plek wil weet wat die konkaviteit in daai punt is, vervang dan net die x-waarde in daai x-waarde in. En as hy negatief is hy op daai punt deel van die konkaaf na onder of positief deel van die konkaaf na bo. Maar die konkaviteit verander in die buigpunt en dit gaan dan wees waar? En jy was reg, x gelyk is aan 2. Dit voel soveel makliker om dit te doen. Sou jy jou volle punte gekry? Ja. Dan sê jy, die buigpunt sit halfpad tussen die x en halfpad tussen die y, die buigpunt is daar. Het ek nodig om daai 4 te weet? Want hulle praat x. So teen sou jy nie daarvoor 'n punt gekry. Hulle dit gaan oor die x. Vir watter waardes van x gaan hierdie ding konkaaf af
wees. Met ander woorde, dis die stuk wat so loop. Waar is dit? Waar is dit? Vir x? Nou, hoe moes jy dit nou geweet het? As jy dit self eers moes gaan uitfigure en die skets gehad het, sou jy nog steeds bietjie net moes geteken het om te weet, dis voor die buigpunt of is na die buigpunt wat hy konkaaf na bo of na onder moet wees. Konkaaf af beteken hy moet so lê, so met ander woorde as die buigpunt by 2,4 is, gaan hy konkaaf na A wees vir x, groter as, nie gelyk aan nie. Hoekom? Want in die buigpunt is waar die konkaviteit verander, wat is hy dan? Nie af of op nie, maar groter as gaan hy op. Maak hierdie goed al vir jou sin? Alright. Right. Vraag 11 is dan nou die toepassing. Dankie. Toepassing vir diferensiaal rekening. En ek dink